Ja, sy, goeiemôre Live FM familie. Jy luister na die Goeie Lewe saam met Kobus Mostert hier op Live FM 100.6 in die Kosh area en 98.1 in Potchefstroom. Jy kan luister vir ons of ons gaan besoek op ons webtuiste. Dit is op www.livefm.co.za en dan op die webtuiste kan jy ook ons app download. So jy gaan daarop en dan is daar klomp instruksies wat jy kan volg om ons app te download. En dan as jy bietjie saam wil gesels, jy het 'n vragie, jy het 'n getuienis wat jy wil deel, jy het 'n gebedsversoek, jy wil bietjie meer uitvind wat doen ons by Live FM of jy wil bietjie betrokke raak. Dalk wil jy betrokke raak deur om ook 'n presenter te wees of om jy dalk 'n fantastiese storie wat jy wil deel en jy wil met een van ons gesels. Of jy wil dalk net 'n donasie gee. Julle is meer as welkom. Kontak ons op ons WhatsApp nommer op 066 516 6917. Dis 066 516 6917. En dan ons is ook op sosiale media platforms verskeie is, so jy kan ons gaan besoek op Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, gaan subscribe, follow, like, share, comment en deel die boodskappe met iemand wat dit dalk nodig het. Baie kere ek en my vrou het in die week doen ons of ons het so 2 weke terug net voor die heavy erg Kersfees rush doen ons inkopies en ons moet vir mense spesifiek koop en ek sê vir hierdie jaar gaan ons gaan nie rond gaan soek en aanhou loop, want is crazy, dis mal. En ek sê vir ons gaan nie by elke liewe plek en gaan nie, kom ons sien, ons doen die eerste ding wat ons in ons harte voel, ons moet vir die persoon koop het, as ons dit raak sien, ons voel, hierdie kan werk vir my skoonma, vat dit dadelik, moenie eens hesitate nie, vat dit dadelik, doen dit, en ek wil vir jou sê, dieselfde met om te share, die gospel te share, om dalk hierdie segment te share hierdie wat ons vandag oor gaan praat, of jy dalk 'n boodskap op jou hart wat jy voel, of jy lees dalk 'n mooi skrif raak en jy voel in jou hart en dan oomblik voel jy dat ek wil dit met Pietie share, of ek wil met Johan share, of met Jakobus, of wat ook al, ek wil hierdie goeders ek wil dit aanstuur, moenie hesitate nie, doen dit, want die Here wil jou gebruik, om goedjies in jou lewe te doen, om goed deur jou te doen, en hy het 'n roeping in jou, so baie kere ervaar ons ietsie wat ons moet doen, en dan is ons so 'n bietjie huiwerig om dit te doen, so ek wil vir jou sê, doen dit, stuur daai boodskap aan, stuur daai skrifvers aan, stuur daai liedjie aan, stuur daai podcast aan, stuur daai image aan, dadelik, as jy voel jy moet doen dit, moenie hesitate nie, doen dit net, alright. So, ons gaan lekker kuier vanoggend saam, ons gaan gou vinnig in 'n breek in, en dan gaan ons lekker saam kuier. Asai, welkom terug as jy nou net ingeskakel het, jy luister na die Goeie Lewe saam met Kobus Mostert hier op Live FM 100.6 in die Kosh area en 98.1 in Potchefstroom. So, ek wil jou net herinner dat as jy travel in hierdie tydperk, as jy in Potchefstroom, in Klerksdorp rond travel, is dit okay, maar as jy begin buite die grense van Klerksdorp gaan en jy is besig op pad Potch toe, onthou om oor te skakel, hy doen dit nie outomaties nie, so skakel outomaties oor, maar ek wil ook sê dat jy kan op jou app luister, wat jy kan gaan download op ons website, en daarso luister vir ons live ook op ons website, dat jy nie 'n oomblik mis van vanoggend se show nie. So, ons is, offisieel is dit die 30ste Desember, het is nog 1 dag, dan sê ons baie vir 2025, en wat 'n jaar was dit net nie gewees nie. Dit was 'n baie op en af jaar, ek weet nie vir julle nie, maar as ek kyk na my eie lewe, ek hou daarvan om in Desember bietjie te reflekteer, bietjie terug te kyk na wat het alles gebeur in 2025, om net my kop rondom alles te kry, om te reflekteer, om te evalueer, wat se goeders moet ek beter doen, wat kan ek beter doen, waar het ek geslip, waar het ek bietjie die bal laat val, waar het ek die pap op die grond laat val in 2025, wat het die Here vir my gesê, wat was die woord in die begin, so ek hou daarvan om woord te kry vir die volgende jaar, so daar is baie preparation werk, ja ons rus in Desember, maar daar is baie preparation werk vir die volgende jaar, want jy wil jouself opset, so as ek terugkyk in my eie lewe in 2025, dit was crazy, dit was 'n crazy jaar, so baie goed het gebeur, die Here was baie goed, ek moet hom eer gee, in alles wat ons doen, moet ons hom eer gee, ons moet hom erkenning gee vir dit wat hy besig is om te doen, dat baie
ander goeders ook gebeur, baie op en af goeders, baie slegte goeders gebeur, maar in dit alles moet ek sê die Here was so genadig, die Here was so goed, die Here het ons so geseën in 2025. Ons is baie besig as 'n gesin, ek as 'n mens was baie besig geweest. En dit gee hier daai tyd om te reflekteer. So, wat ons vanoggend gaan oorpraat, dit is letterlik, soos ek sê, daar's 2 dae. Daar's 2 dae oor van die jaar van 2025, en as jy nog nie gereflekteer het nie, as jy nog nie jou jaar geëvalueer het nie, vat hierdie laaste 2 dae en dink 'n bietjie oor, vat vandag, dink 'n bietjie oor, wat alles het hierdie jaar gebeur. Jy skry net jou kop rondom alles, kyk na die goeie goeders, kyk nou, moenie kyk na die slegte goeders, maar kyk na die goeie goeders, fokus op die goeie goed. Ons erken die slegte goed, maar ons fokus op die goeie goed. So ons erken dat daar slegte goeders in ons lewe gebeur, hier het gebeur, daai het gebeur, maar ons erken dit, maar ons fokus nie op dit nie. Dis baie belangrik om dit raak te luister vanoggend, dat ons fokus nie op die slegte goed nie, maar ons fokus op die goeie goed wat die Here in ons lewe gedoen het. Ons fokus op die goeie goed wat ons het in ons lewe. En so vat hierdie tydperk om te evalueer, 'n bietjie te reflekteer. En dan begin dit waar ons nou oor vandag gaan praat, is dat 2026, so ek weet, ons hou van nuwejaarsvoorneme. So, jy het al klaar gehoor, jy het al klaar gesien, jy het al klaar daaraan gedink, jy en jou vriende het dalk al daaroor gesels, die tannies wat lekker saam koffie gedrink het gesê, yes, vir 2026 dink ek ons moet 'n boekklub begin, vir 2026 dink ek ons moet saam gym ook, so kom ons doen dit net, ons kan dit doen mos. Ons het die tyd, ons het die kapasiteit. Kom ons gaan gym elke oggend 6:00 en dan het ons daarna het ons 'n tee, koek en tee by Sack to Sanctuary en ons gaan 'n lekker boekklub begin 7 tot 8. Dit gaan amazing wees. En hier is ons nuwejaarsvoorneme en ons almal het dit. Ons almal het nuwejaarsvoorneme. Ons almal kyk na 2025 en ons kyk net na die slegte goed wat gebeur het. Ons kyk na ons gewig, ons kyk na dit, ons kyk na dat, ons kyk na ons finansies en ons dink by onsself, nou, vir 2026 het ek hierdie hele lys nuwejaarsvoorneme wat ek gaan doen, want as ek kyk na 2025 het ek niks gedoen nie, ek het niks van gedoen nie, ek wil ten minste 1 keer volgende jaar Gold City toe gaan, ek wil ten minste gaan skydive, ek wil my kop in 'n leeu se mond druk, of wat ook al, dit moet of 'n krokodil se mond druk, soos Crocodile Dundee, of wat ook al, en hier is jou lys van nuwejaarsvoorneme, en wat tipies gebeur is, dit begin goed. Ek weet nou nie so lekker van die hele in terme van die eetgewoontes nie. Ek weet, dit is ook altyd 'n nuwejaarsvoorneme, maar die eetgewoonte dingetjie is vir my so 'n bietjie moeilik om te begin op die 1 Januarie, want ons eet gewoonlik baie lekker. En dit is puddings op puddings en ons vleise op vleise. So ek weet nie hoe lekker is daai ene keer dat ons goed begin met hom nie, maar jy begin goed met jou nuwejaarsvoorneme, maar jou nuwejaarsvoorneme hou gewoonlik net 'n week of 2. Dit is net gewoonlik 'n week of 2 wat dit lekker aktief is, wat dit lekker aan die gang is, waar gefokus is. Yes, ek is my goal is geset, ek's locked in. Ek wil hierdie dinge doen, ek wil go for it. En party van ons is 'n bietjie langer, party van ons is dit 'n maand, party is 2 maande, party is 3 maande. Maar ergens along the line raak ons lysie te lank. Dit raak te veel om te fokus, en wat ons doen is ons begin weer in daai selfde gat inval. Nou ons moet ek noem dit die wave principle. Ons moet kyk na want wat ons doen is ons het 'n high in die begin van die jaar. So dis soos as die golf opgaan. As jy net jou imagination kan gebruik. Asseblief, as jy bestuur, moenie jou oë toe maak nie. Maar as jy op kantoor is, ek dink nie is op kantoor vanoggend, maar as jy in jou leefkamer sit vanoggend, of waar jy is en jy luister na hierdie, waar die wave opgaan. Hy maak mos so kurwe bo. So hy maak so 'n halfmaandjie bo, 'n kurwe bo, en dan is hy's daar, hy's lekker hoog, hy's op sy piek en dan breek hy. Nou, wat ons doen is ons begin op hierdie high klim in die begin van die jaar, want ons is gemotiveerd, en ons is gemotiveerd. Ons wil gaan, is goed om gemotiveerd te wees, ons moet, en alles wat ons doen is dit ons mindset moet gemotiveerd wees, hy moet focused wees, hy moet locked in wees. So nou, ry ons hierdie wave, en ons is hier bo, en dan wat gebeur is, as ons net gaan solidly op, as daar nie 'n groei
patroon is nie, as daar nie 'n gefokusde ding is waarop ek fokus nie. So ek laat ek net mooi verduidelik. So jy's nou op hierdie wave, jy ry hom. So dis nou jou nuwejaarsvoorneme. Ek ry op my nuwejaarsvoorneme, maar omdat my nuwejaarsvoorneme so die mekaar is, so wyd gespreid is, daar is nie noodwendig 'n strategie of 'n groeipunt of 'n ding wat ek kan pinpoint, 'n anker wat ek kan ingooi en sê hierdie is my einddoel nie. Dis waartoe ek werk, hierdie is waar my fokus is nie. Wat dan gebeur is ons ry hierdie wave tot hy crash. En as hy crash, dan is ons nuwejaarsvoorneme daarmee heen. So wat ons moet doen is, the principle of growth is, dat wanneer ek hierdie wave ry, ek begin hom op my high, ek is gefokus, maar wanneer op sy peak begin, moet ek al klaar weer begin met my volgende wave, wat ek gaan. So nou, is dit in plaas om te crash, ek moet wave after wave after wave, moet ek begin groei na die volgende vlak toe, nou groei ek weer na die volgende vlak toe. En hoe ons dit doen is, ons fokus in op 'n spesifieke goal, op 'n spesifieke doel. So, dit kom alles daarop neer, dat in plaas daarvan om te sê, dat ek gaan nuwejaarsvoorneme hê, dat ek het 'n lys van nuwejaarsvoorneme, want ek wil 'n beter mens wees, gaan ons 1 tot 3 goeters kies. 1 tot 3 goeters kies, habits kies, dinge kies waarop ek gaan fokus hierdie jaar. Yes, ons kan hom inkleer, ons kan hom populate, ons kan sê dat ja, ek wil nog steeds Gold City toe gaan. Ja, ek wil nog steeds my kop in 'n krokodil se mond gaan sit. Yes, daai is goedjies wat ons nog steeds wil doen. Kom ons sit dit op ons bucket list. Kom ons maak 'n bucket list vir 2026. Dis nie 'n nuwejaarsvoorneme lys nie, maar dis 'n bucket list. Kom ons sit hom hier op die kant, ons los hom daar, ons rus hom, ons sit hom in die parkeerarea. Maar dan het ons 3 goeders waarop ons intentioneel gaan fokus op 'n daaglikse basis, op 'n weeklikse basis, op 'n maandelikse basis, op 'n kwartaallikse basis, waar ons gaan evalueer en gaan. So, dit klink na moeite. As jy vanoggend luister en dink jy, Kobus, daar is baie moeite ou. Ek wil nie al daai goeders nou doen ook nie. Dit saam met my werk, saam met my vrou en my kinders en my hobby en die kerk en dit en dat, waar gaan ek tyd kry om te fokus op een spesifieke ding, maar dit is so maklik. Dit is so maklik. So ons gaan vinnig in 'n breek en dan gaan ek vir jou die proses verduidelik wat jy nou al moet doen. Dis iets wat jy nou al doen en wat jou gaan opset in 2026, dat jy regtig gefokus is, en dat ons gefokus bly, dat ons nie ons fokus verloor nie, maar dat ons fokus hou, en dat ons groei, want ons wil groei as mens, ons wil nie in 'n loop sit, waar ek begin hierdie wave, ons crash, ons skommel onder, ons is in 'n gat, en nou kom ons weer op, ons haal asem, en nou begin ek weer die wave, ry, boom, crash weer nie, ons wil nie daar wees nie, ons wil gaan, soos die liedjie wave after wave, alright, ek dink aan dit, as ek het sê, maar dan, dat ons op die piek van ons golf, wil ons die volgende golf begin ry. So ons gaan vinnig in 'n breek in, gaan ons lekker daarna gesels. Dis sy, welkom terug as jy nou net ingeskakel het. Jy luister na die goeie lewe saam met Kobus Mostert hier op Live FM 100.6 in die Kosse area en 98.1 in Potchefstroom. So, as jy nou net ingeskakel het, welkom. Ons kuier lekker saam. Ons, ek weet, is die 30ste Desember, 2 dae voor die nuwe jaar aanbreek, en vanoggend gesels ons bietjie oor nuwejaarsvoorneme, alright, of verwagtinge, dinge wat ek verwag in die nuwe jaar. En as net so bietjie om 'n recap te gee van wat ons gesels het op die net in die vorige voor die breek, is dat ons het gepraat rondom, ek het gesels rondom nuwejaarsvoorneme. Ons almal maak nuwejaarsvoorneme. Ons almal hou daarvan om nuwejaarsvoorneme te maak, en het gaan gewoonlik goed vir 'n week of 3 of 4 of 5 of 6, en dan crash ons, dan kom ons op 'n plek waar ons dit nie meer doen nie, en ons is nie meer so voluit nie, en ons is nie meer gemotiveerd om dit te doen nie, en ons lys is dood eenvoudig net te lank. Partykeer is dit nie eens 'n lack of commitment nie, dis net 'n lack of, ons lys is te lank, dinge is te wild, lewe gebeur. En glo my, ek weet, ek is een van die mense wat weet dat lewe gebeur. Daar's so baie dinge wat hierdie jaar in ons lewe gebeur het, waar as ek terugkyk en dink ek, Jesus Here, hoe werk hierdie? Hoe werk hierdie goeders? En ek besef net dat ons moet gefokus wees. So,
dis waarna ons kyk. Ek het gepraat oor die wave principle. Ek noem dit die wave principle. Ons begin op 'n high. Ons begin die nuwe jaar begin ons hierdie wave, hierdie golf begin ons te klim. En wanneer ons op 'n high is, as ek net doeteenvoudig gaan fokus op nuwejaarsvoorneme, omdat dit so wyd is, om so wyd gesprei is, dis nie gefokuste goeders nie. Dis bloot net, ek gooi goeders rond. Dis nie sustainable nie, dan crash ek, en wanneer ek crash, is ek onder in hierdie golf, ek skommel onder die golf, en dis wanneer ek voel, ek suffocate, Here, ek is niks wat in my lewe aangaan nie, ek is depressed, ek is negatief, niks gebeur, en dan, kry ek daai release, ek kom weer op, ek haal asem, en nou skep ek weer moed aan om weer daai golf te ry, maar waar ons wil wees, is ons wil op die piek van ons golf nou, wil ons die volgende golf begin klim, en dis die principle of growth, ons wil groei, so as mens in ons lewe wil ons groei, dit moet ons punt wees. Ons kan nie gaan van jaar tot jaar elke jaar dieselfde beleef nie, elke jaar in dieselfde ding sit nie, en dieselfde nie, ons moet groei, ons moet fokus, en vir ons om te groei, moet ons fokus, ons moet inzoom, fokus, ons moet locked in, om te sê dat hier is waar ek gaan groei. So, my voorstel is kies 3 goed. So hoe ons dit prepare is, soos ek gesê het, daar's 2 daaroor. Hierdie doen ek gewoonlik in Desember. So wat jy doen is jy evalueer jou jaar wat jy gehad het. So jy kyk na 2025, jy gaan skryf neer, journal. Dit is so belangrik, gaan skryf neer. In 2025 is hierdie my highlights. Hier is wat gebeur het. Hier is waar die Here deurgekom het vir my. Hier is waarvoor ek getrou het. Hier is my gebedsgebede wat beantwoord het. En as jy 'n journal hou, en ons sal so 'n bietjie later weer gesels rondom journaling, sal dit volgende week net cover, dalk net weer, net so 'n bietjie inzoom op journaling, maar as jy journal, dan het jy al klaar reeds al goed, so jy kan gaan reflekteer, is baie makliker om dan te reflekteer, maar gaan kyk na jou, gaan kyk na die highlights van die jaar, kyk na wat het die Here gedoen, wat het gebeur in jou lewe, waarvoor ek die Here prys, wat was lekker goeders, en dit hoef nie ook nie heeltyd geestelike goed te wees nie, dit kan wees dat, jy sê, my vrou het swanger geraak in hierdie jaar, dit is 'n highlight vir my, alright, so, my vrou is swanger, ons 13 is op pad, amazing, prys die Here, sy seentjie, tussen die 3 girls, ek sê altyd vir ouens, is my vrou, is my 2 dogtertjies, en selfs ons hond, en ons kat, is females, alright, so ek sit in 'n huis vol vroumense, en uiteindelik het die Here my geseën met 'n seun, net so 'n bietjie manlikheid ook in die huis gaan wees, alright, so, wat sy naam, so dis goed, so jy skryf goed neer wat die highlights was in jou jaar, wat lekker was, so dit is wat jy evalueer, dis wat jy vandag doen, is jy gaan evalueer jou jaar, jy kyk terug na, wat was highlights, wat was slegte punte, wat wil ek beter doen volgende jaar, wat wil ek beter doen in 2026, wat is al goed wat ek wil beter doen, alright, skryf dit neer, moet dit nie jou fokus maak nie, maar skryf dit neer, hier is waar ek beter wil wees, dis waar ek bietjie die bal op die grond laat val het, en ek wil nie hê dit moet weer gebeur nie, en dan, in plaas van nuwejaarsvoorneme, kan jy 'n bucket list maak, jou nice to haves, jou goeders wat jy deur hierdie jaar wil doen, so vir 2026, is die droom, okay, ons wil ten minste, kyk of ons 'n oorsee vakansie kan inwerk, of ek wil, soos ek sê, ek wil Gold Reef City toe gaan, ten minste, ek was lanklaas daar, wil bietjie gaan rides ry, alright, wil bietjie gaan naar word op die Anaconda, of wat ook al dit is, okay, maak jou bucket list, jou goed wat jy wil doen hierdie jaar, alright, want, en tik het af, as jy nie by alles uitkom, jy gaan dit nie so bad wees nie, jy gaan nie hartseer wees nie, want dit was net soos, yes, dit sou great is om dit te kan doen, sal dit nie lekker wees om net bietjie vir 'n naweek te gaan visvang saam met al my vriende nie, verstaan nie, dit is 'n bucket list, lysie, maak jou bucket list lysie, hy lê daar, hy's op die kant, as jy nie daarby uitkom nie, is nie die einde van die wêreld nie, maar nou, hiersoos waarop jy fokus, as jy kies 3 goeders, ons is siel, gees en liggaam, dit is wat ons is, so ons kyk na siel, gees en liggaam, dan kyk, ek vat my siel aspek van my lewe, ek sê, okay, Kobus, in jou siel aspek, wat wil jy doen, wat wil jy verbeter, so siel is gewoonlik my gemoedsrus, resting, my emosies, daai goed wat my vol maak, emosioneel as 'n mens, wat is daai ding waarop ek wil fokus, so dit kan dan wees, 'n hobby wat jy het, alright, jy's dalk lief vir gitaar speel, jy's dalk lief vir skilder, jy's dalk lief vir sport, so dan gaan jy sê, okay, hierdie jaar,
wat ek gaan doen is ek lief vir sport, so ek wat rugby speel, dit is wat ek nou basies doen, so ek sal sê, okay, ek fokus op rugby hierdie jaar, gaan lekker rugby speel, ek commit vir rugby hierdie jaar, wat kom. Jy's dalk in ander sporte, so jy sê, hoor, ek gaan bietjie paddle pursue, ek gaan bietjie pursue om te paddle, ek gaan dalk 'n draftklub join, dis waarop ek gaan fokus. Daai is dalk so bietjie, hy val onder liggaamlik ook as jy dink aan sport, maar dalk hou jy van skilder, dalk hou jy van teken, dalk hou jy van musiek, en jy gaan sê, ag, ek gaan net so 'n bietjie meer fokus op gitaar speel, ek gaan bietjie meer fokus, dalk gaan sien ek iemand vir bietjie ekstra gitaarlesse. Doen moeite, maar fokus op die een aspek in jou lewe wat jy wil groei, wat jou emosies, jou siel verfris. Okay, nie jou siel kwaad maak nie, maar wat jou siel verfris. Okay, dis in siel. Dan kyk ons na liggaamlik. Dan sê ons, okay, in liggaamlik gaan ek een ding kies wat ek hierdie jaar gaan doen. Jy kan hom gepaard gaan saam met iets daar is, maar ek wil hê jy moet eintlik net op een ding infokus. So as jy sê dat ek gaan gym hierdie jaar, ek gaan probeer om ten minste 3 keer elke liewe week hierdie jaar te gaan gym, dan fokus op die 3 keer elke liewe week gaan gym. Alright, ja, gym gaan gepaard saam met 'n goeie dieet, dit gaan gepaard daaraan om gaskoeldrank uit te skakel, maar vir die jaar fokus op, ek gaan 3 keer gym toe gaan elke week. As dit is dat ek nou gaan slip, want die oomblik wanneer ons die gewig te swaar maak, dan val ons. So ons wil nie die gewig te swaar maak. Kom ons kry eers die 3 dae onder die 3 dae in die gym onder die knie. Dis wat ek sê, kom ons ry daai golf waar ons op die piek is, dat ons is nou 3 dae vir die laaste 6 maande, is ek 3 dae 'n week is ek in die gym. En nou in my mid-year, en ons sal volgende jaar mid-year, sal ek julle weer herinner, mid-year kom ons en ons sê, okay, wat kan ons add? Kom ons add, want dit is wanneer jy dan die volgende golf begin, want jy het nou klaar hierdie ene ge-accomplish. So, in jou liggaamlike ding, sê, okay, ek gaan 3 keer, en dan, ja, gesond eet gaan saam met dit, maar vir nou, moenie op dit fokus nie, fokus op een ding, so kies een ding waarop ek fokus liggaamlik, en dan siel, en dan geestelik, kom ons kyk na jou geestelike lewe. Kom op 'n plek waar jy sê, ja, ons almal het so baie nuwejaarsvoorneme wanneer dit kom by Christendom. Ek gaan surf by die kerk, ek gaan by elke donderdag aand se gebedgroep wees, ek gaan deel raak van die worship team, ek gaan elke liewe dag, gaan ek 3:30 opstaan in die oggend, en ek gaan vir 3,5 ure tyd saam met die Here spandeer, en ons gaan bid, en ons gaan intercede, en gaan in tale bid, en dit gaan amazing wees. En dan kom dit nie daar, dan gebeur dit nie, en ons voel dan gekondem, die vyand condemn ons, en ons voel sleg, en ons verhouding met die Here gaan al hoe achteruit. So ek wil vir jou sê, fokus op een ding hierdie jaar. Fokus op, en hierdie is eintlik die belangrikste ding, so ek wil eintlik vir jou sê waarop jy moet fokus. As jy dit nog nie doen nie, as jy dit al reeds doen, amazing, gaan na die volgende ding toe. Maar fokus op intentionele devotion tyd saam met die Here. Elke oggend, stel jou wekker, gaan slaap bietjie vroeër, so daar's prepping wat daaraan gepaard gaan. So as jy weet dat ek moet 9,5 ure slaap elke aand, gaan slaap 'n halfuur vroeër, gaan slaap in plaas van 8:30, gaan slaap 8 uur, en staan 5:30 op, of staan 'n halfuur vroeër op, maar spandeer tyd saam met ons Hemelse Vader, in jou geestelike lewe. Begin daar, fokus net op dit nou, om tyd saam met Abba te spandeer. Sê, Here Jesus, ek wil tyd saam met U spandeer, ek's hier, ek's gefokus, in daai tyd is, luister na hom, moenie net na hom toe kom met jou gebedslysies, met jou grocery list nie, gaan na hom toe, gesels met hom, praat met hom, laat hy jou begin, laat hy jou hart verander, laat hy net jou van binne af buite toe verander, en dan vat ons die volgende ding aan, dan vat ons serving in die kerk, dan vat ons die gebedsgroep, dan vat ons worship, dan vat ons dit, dan vat ons dat, dan vat ons dat, maar kom ons begin, kom ons set onsself op vir groei, en ja, dit klink na 'n lang proses, maar ek het 'n baie goeie vriend, 'n pastoor van ons wat ek saam mee gewerk het toe ons in Potch was. Hy het altyd gesê dat slow is fast, en dit is so, slow is fast, klein is groot. Okay, so begin daar, begin klein, en hierdie ding gaan ontblom in iets wonderliks. Geniet die laaste paar dae van 2025. Ek's excited om te sien wat die Here gaan doen in en deur jou lewe in die volgende jaar, en ons kuier volgende week, weer selfde tyd, selfde plek hier op Live FM. Julle moet 'n geseënde nuwe jaar hê.